Hey Ronaldo, welkom hier by Loftus. Jy het 'n paar lekker dinge vir ons gereël hier. So hierdie is die eerste episode van ons op die kantlyn reeks tussen Raakvat Rugby en jou eie op the field kanaal. Vertel ons 'n bietjie wat is jou plan hierso? Ja, dankie weer. Great location soos julle kan sien. En ons is baie excited om bietjie rugby te praat elke week, bietjie insights te gee oor die unies, spelers en ja, rugby saam te groei en vir mense net bietjie ietsie anders te gee wat hulle nie normaalweg op enige ander platforms kan kry nie. Nou kom ons sommer met deur in die huis. Hoekom is ons op Loftus vandag? Want Jake het vanoggend 'n pitchside media konferensie gereël om te gesels nou voor die kaarteind wat hierdie naweek in Edinburgh natuurlik is, maar Jake het eintlik gesels oor die wêreldklubkampioenskappe en Rian Oberholz het natuurlik hierdie week in die nuus gesê dalk kan Suid-Afrikaanse spanne nou die klubkampioenskap ernstig opneem en Jake is nie baie gelukkig geweest daarmee nie. Vertel ons 'n bietjie wat het hy gesê op daai perskonferensie? Ja, ek dink Jake is obviously nie baie gelukkig met die comments nie, maar ek dink ook hy het seker die reg ook om so te voel. Ek dink die Suid-Afrikaanse spanne is baie gehamer hierdie jaar oor sekere spanne wat hulle gestuur het, resultate en laat dit lyk of hulle nie die kompetisies ernstig opneem nie. En as 'n voormalige speler dink ek nie dat 'n unie kan of half responsible hou vir sulke goeders nie. Dit is maar 'n moeilike ding met die getravel ry, economy class vlugte, en obviously 'n squad oorstuur so toe. So ja, ek dink nie dit is heeltemal regverdig teenoor die unies nie. Soos ek sê, ek dink Jake het redelike reg om nie gelukkig te wees oor dit nie. Kyk, 'n ding wat ou nie uit die oog uit moet verloor nie is van hierdie volgende seisoen af is die Bulle, is al die Suid-Afrikaanse spanne aandeelhouers in die Europese beker en in die URC. Dit beteken ons gaan nou betaal word om te kan speel. Ons tot nou toe moes Suid-Afrikaanse spanne betaal om in daai kompetisies te kan deelneem. Dis hoekom ons ekonomiese klasvlugte moes gevlieg het en alles. Hoekom ons laas in die vorige seisoen toe die Stormers nie kwalifiseer vir een van die uitkloprondes kon die Bulle op daai vliegtuig spring en 'n paar rand spaar. Dit was 'n regtig gerapende geskraap, maar wanneer ons nou die begrotings kon uitgesorteer kry. Ek dink dit gaan 'n grootse verskil maak. Die groot verskil, die groot vraag is, het die spelers die talent? En dit is die ding wat Jake meeste ongelukkig was. Nie die spelers, het die spanne die spelers wat die talent tot hulle beskikking. Hy sê as die wêreldkampioenskappe genoem kan word, dan moet die beste spelers in die wêreld vir daai klubs kan speel. Dis nie net die wêreldbeker vir die Springbokke nie, dis ook die wêreldbeker vir die klubs. So wat Jake eintlik probeer sê, wat hy al 'n hele klomp keer gesê het, is die beste Suid-Afrikaanse spelers moet in Suid-Afrika kom speel, maar dit is te maklik om oorsee te gaan terwyl die jonk is en nog steeds vir Springbokke gekies kan word. Wat dink jy van daai situasie? Ja, ek meen, soos ek sê, as 'n voormalige speler, is dit moeilik want 'n ou se speeltyd is net so lank. En 'n ou moet obviously na jouself finansiëel kyk. Ek dink die wêreldklubkampioenskappe, Suid-Afrika se spanne wat nou half 'n aandeel in die URC en in die Championship en European Cup en al daai goedes gaan hê, gaan finansiële boost gee vir die spanne. So hulle kan meer spelers ook hierso hou wat nie oorsee gaan nie. Maar ek weet Jake is obviously baie groot om die beste spelers in Suid-Afrika te hou, wat ek verstaan, en ek dink dit gaan definitief ons rugby baie meer volmaak, die stadions, omdat mense, ouens soos Handré Pollard, Jesse Kriel, RG Snyman, al die ouens wat hier half ontwikkel is, basies terug te kan hê. Maar soos ek sê, dit is moeilik. Ek dink dit is 'n ding wat spelers self moet besluit rondom daai goed, maar iewers moet SA Rugby ten minste na die partytjie toe kom wanneer dit kom by spelers hierso hou, of as jy nie in Suid-Afrika speel nie, kan jy nie die Bokke verteenwoordig nie, maar dan maak dit ook die deur oop dat ons nie die beste Springbokspan kan hê nie. So dit kan basies twee kante toe gaan op die einde van die dag. Dis 'n moeilike een daai, want Jake het nou die dag gesê, kyk, Handré Pollard het nou geteken vir die Bulle, dis 'n groot gejuig, almal is baie gelukkig, Henk 'n klomp geld. Wat 'n storie vir 'n ander dag is, maar die punt is net, hy gaan waarskynlik eers hier Desember maand vir die Bulle kan begin speel. Die seisoen begin al hier in September maand, maar hy gaan deel wees van die Bokkamp. Ons weet die Bokke gaan natuurlik weer in November oorsee vir die Autumn Series, wat hulle dit noem. Hoeveel keer gaan hy nou eintlik vir die Bulle kan speel? Weet, met al daai geld en alles, is dit regtig vatbaar? Jy weet, is hierdie balans tussen nasionale spanne en plaaslike spanne, dis 'n baie moeilike, baie fyn lyn. Wat sê jy? Ek dink as jy kyk na Suid-Afrika se diepte in die loskakelposisie waar ons nou is met Sacha en Jordan, almal wat nou baie goeie rugby speel, dink ek vir 'n ou soos Handré Pollard om terug te kom na die Bulle toe is nie noodwendig van 'n speelperspektief af vir die Bulle beneficial nie, maar ek dink sy experience en wat hy al geleer het en wat hy kan terugploeg in al die ander spelers in, dink ek het baie baie groot value. Ek meen, kyk na ou soos Willie wat nou al 'n paar jaar hier by die Bulle is en hoe hy basies die backline spelers help om beter spelers te word met al die experience wat hy het. So ek dink dit kan beide kante toe gaan. Weer eens, ek en jy het al vroeër oor dit gepraat, is ek dink mens moet as 'n speler oorsee gaan. Ek het dit self gedoen en dit was vir my great. Ek dink dit leer 'n ou. Bietjie ander tipe spel en goed daai kant wat ons nie noodwendig hier sal doen nie. So ek dink van 'n development perspektief af dink ek is goed om miskien 'n seisoen of twee oorsee te gaan speel, terug te kan kom en obviously dan in die unies wat jy by gespeel het of wil speel, dan ten minste daai kennis kan terugploeg. Nou net vinnig, jy praat van jy's 'n voormalige speler. Jy het vir Namibië gespeel, jy het in die Wêreldbeker gespeel vir Namibië. Jy het al vir die Bulle, die Sharks, die Lions gespeel, maar jy het ook in Japan gaan speel. En ek en jy sit baie kere beloftes op 'n Saterdagmiddag en sit ons gesels en dan sê jy vir my daai 3 maande of 3 wat ook al rukkie wat jy in Japan was, het jy amper meer geld gemaak as in jou hele professionele loopbaan. Mens sê moeilik nee vir daai tipe geld nie. Jy kan ook nie regtig van 'n speler verwag. Nee, en ek dis wat ek sê, MW, ek dink die groot ding is as jy kyk wat in Japan gebeur in terme van die rugby en wat hulle mee besig is, daar is baie groot korporatiewe maatskappye word betrokke by die unies of by 'n span en hulle het obviously die finansiële backing om dit te doen. Waar in Suid-Afrika wil ons unies nie, kom ons sê, meer as 51% van die unie weggee of 49%. Hulle wil altyd daai authority hê rondom besluitneming en sulke goed. En ek dink voor ons nie op daai plek kan kom nie, gaan dit baie moeilik wees om met spanne oorsee te kan kompeteer, want ongelukkig die finansiëel, ek dink daar was in die week 'n post gewees waar hulle die budgets wys van ons Suid-Afrikaanse spanne compare teenoor die Europese liga. Ek meen, dit is astronomiese verskille. Jy kan glad nie daai twee goed met mekaar kompeteer nie. En dan kan jy nou kyk hoe perform ons op die oomblik in die URC, verstaan? So ek weet nie, dit is 'n baie moeilike ding en dis wat ek vir jou gesê het, ek dink op die einde van die dag gaan dit maar neer op die speler. Speler moet maar die besluit maak. Ek dink daai 51% storie is al lank op by die deur uit. Jy weet, Johan Rupert en Patrice Motsepe besit 74% van die Bulle. Die Red Duiser konsortium het nou 74% gekoop van die WP, van die Stormers. En hulle is bereid om die geld in te sit. En die punt is net, maak saak wie die geld wil insit nie. Al is die geld daar, daar is begrotingsbeperkings in plek. Daar's nou 85 miljoen rand per jaar wat jy mag spandeer. Jy mag net 57 spelers kontrakteer. Ek het gister met Edgar Rathbone gepraat. Jy moet kyk vir daai video. Ek en Harry het op Megaphone Rugby met Edgar Rathbone, die CEO van die Bulle, gepraat. En hy het gesê die unies het ooreengekom om dit te beperk tot 57 spelers. Die probleem is, om 57 spelers vol te maak, gaan jy groot gapings hê tussen jou nommer 1 speler en jou nommer 57 speler. Dis hoe my daai ouens van oorsee af wil bring, en al is die geld daar, as daai ou oorsee kan speel in Japan, ons nou die dag gepraat oor Kurt-Lee Arendse, paar maande oorsee gaan speel, Henk se klomp geld gemaak, hy lyk in uitstekende vorm. Jy het self gesê het lyk of hy bietjie gewig opgetel het in terme van bietjie spiere gebou het en alles. Speel minder rugby, beter kondisionering, verleng jou loopbaan, maak baie meer geld. Tel die Springbok nog steeds so baie vir hulle, dink jy, of is dit dalk iets wat in die begin minder glans het? Ja, ek weet nie. Ek meen, ek was daar vir 'n kort tydperk en ek ken baie spelers wat permanent oor is daai kant toe en opgeëindig het om vir Japan te speel, wat nie noodwendig 'n Springbok sou geword het nie. So, dis 'n baie fyn balans. Ek dink die probleem wat ons mee sit, is Suid-Afrika het so groot pool van talent en spelers en ouens wat deurkom van skole rugby af. So ek dink die probleem vir my op die oomblik, dink ek, is veel groter as net die groot unies. Ons het vier groot unies wat obviously in die URC kompeteer en hulle speel goed, maar daar's baie kleiner unies, die Pumas, die Boland, Griquas. Kyk hoe goed gaan dit nou by daai ouens, en ek dink die groot unies moet baie meer half by daai spanne betrokke raak om spelers liewers daar te gaan leen om SA Cup te speel. Ons het nou laasweek obviously oor die SA Cup bietjie gesels en ek dink as jy sien waar die SA Cup laas jaar was en die kwaliteit van dit hierdie jaar vir die Cheetahs en die Griquas en die Pumas, jy kan sien daai spanne begin ook al hoe beter word. Maar die probleem is ook die groter unies vat dan weer die spelers daar. So dit is 'n ek dink daar moet 'n halfe lens oor die hele Suid-Afrika se rugby dynamic gesit word en 'n besluit gemaak word wat die beste is vir rugby in Suid-Afrika. Nie noodwendig vir 'n unie of 'n span of 'n speler nie. Dit moet gaan vir hoe ons rugby kan bevorder in Suid-Afrika, net meer ouens hier te kan hou. Ons wil ons beste spelers hê. So 'n interessante ding wat jy nou ophou daar, want met die hele storie met Kurt-Lee Arendse wat wil oorsee gebly het, miskien dis hoor dit nou, maar ons weet nie of dit regtig so is nie. Ben Jason Dixon wat sy kontrak wil heronderhandel, ons weet die agente speel 'n groot rol. Ons het probeer om met agent of twee te praat, maar hulle is maar 'n bietjie kamera skugter om op kamera te kom. Die ding is net, die ouens raak ongelukkig oor as 'n Japanese span byvoorbeeld 'n Bull of 'n Stormer wil kom steel. Maar die Bulle en die Stormers was maar lekker daar by die Griquas en Pumas betrokke. Devin Williams is 'n goeie voorbeeld. 'n Dis besigheid. Hierdie ouetjie het, jy nou net vir my gesê het, rugby spelers se loopbaan is net so lank. Jy moet skep terwyl jy kan. My argument is, as jy 3 jaar kontrak geteken het, ongeag of jy nou beter aanbod kry, dan jy moet die kontrak nommer 1 eerbiedig en dan daarna kan jy weer onderhandel. Jy moet nie probeer om 'n 3 jaar kontrak te kry om vir jouself iets te reël. En dan kyk jy uit iets anders en dan probeer jy daar uit die kontrak hê. Daarmee het ek 'n probleem. Nie noodwendig met die feit dat jy 'n beter plek kry of 'n beter geld kry wat ek kan jy die feit dat jy nie lojaal kan wees en jou kontrak kan eerbiedig nie, daarmee het ek 'n probleem. Wel, nou dat jy dit noem, ek was obviously by die Pumas gewees by Jimmy en ek het die geleentheid gekry om 2015 by die Sharks te gaan Super Rugby speel en wat obviously die World Cup jaar, en ek het nog 'n kontrak gehad by die Pumas tot, ek dink, 2016 einde Curriebeker, en Vincent was ook nog daar, Faf de Klerk was nog daar so gewees. Ja. So ek het teruggegaan Pumas te 2016 en my Curriebeker gaan klaar speel, al was ek hier by die Bulle gewees en 'n kontrak hier gehad. En ek dink dit is vir my, ek dink 'n ou moet bietjie loyaliteit teenoor die Unie ook vir hulle wys, en ja, ek meen sonder van die unies en veral die kleiner unies sal baie ouens nie weet waar hulle is vandag nie, en ek dink 'n ou moet, soos jy sê, ek dink daar moet as jy mense 'n kontrak teken met 'n unie, moet jy daarby eerbiedig en daarby staan, en dit maak nie saak hoeveel geld 'n ander unie jou offer nie. Ek dink dit is 'n ding wat ek met Jimmy Stonehouse al 'n paar keer oor gepraat het, ook met obviously met Jake White, en ek dink al die unies voel selfde daaroor, maar op die einde van die dag doen hulle ook nie regtig wat hulle noodwendig altyd sê nie, en soos jy gesê het, dit is obviously 'n besigheid, maar ek dink dit gaan oor baie meer as net dit. Gepraat van die SA Cup, ons gaan hierdie week 'n bietjie met Jimmy gesels weer, 'n lekker rustige gesprek. Laaste ons gepraat het, was 'n bietjie internetprobleme gewees. Jimmy het daar op en af gehardloop om 'n beter sein te kry. Het nie uitgewerk nie, maar is nie 'n man wat bang is om sy sê te sê nie, en ek wil graag hoor wat hy wil sê daaroor. Hy is bekend daarvoor dat hy talent kan ontwikkel. 'n Man met nonsens wat nie, hy het self onder hom gespeel. So ek sien uit om met hom te gesels. Hy het ingestem, so ons is nou besig om die finale details te reël. Dankie vir dat jy dit gereël het. Kom ons praat net vinnig oor die SA Cup. Die eindstryd nou laas Saterdag. Dit is nou weer eens onsuur gewees deur rooi kaarte. Jou gevoel oor rooi kaarte oor die algemeen en hierdie 20 minute rooi kaart wat RL Rugby nou besluit het was 'n sukses. Hoekom ek sê hulle besluit het dit was 'n sukses, wees net hulle. Wat is jou gevoel oor 'n 20 minute rooi kaart? Ek weet nie, en weet ek het nie in daai era gespeel wat mense sulke goed gekry het nie. As jy 'n rooi kaart gekry het, het jy 'n rooi kaart gekry. En ek dink een van die skeidsregters het hierdie een van hierdie comments gelewer so ruk terug in die media waar hy gesê het dis te complicated. Daar's te veel veranderinge heeltyd, en so ek weet nie, dit is seker beter vir die game self, vir mense wat 'n kaartjie koop om 'n game te kyk, om 15 ouens en 15 ouens te kan sien speel. So dit het seker sy meriete. Maar van 'n persoonlike ding af, ek weet nie, dis moeilik. Ek kan nie regtig my duim op dit sit nie. Kom ek sê vir jou, kom ons noem 'n praktiese voorbeeld van die Wêreldbeker eindstryd. Shannon Frizzell val 'n Bongi Mbonambi se been. En Bongi is uit die eindstryd uit. Nou Shannon het nie ek dink hy het 'n geel kaart gekry, ek kan nie lekker onthou nie. Maar kom ons sê hy het net 'n 20 minute rooi kaart gekry. Of kom ons maak dit meer korrek, die All Blacks het 'n 20 minute rooi kaart. Frizzell is uit die wedstryd uit. Nou hulle kan 'n ander speler na 20 minute opsit. Maar nou het jy een van jou opponent se beste spelers uit. Dink jy dit nooi sinisisme uit nie? Ouens wat sinies gaan begin speel nie. Wel, ek dink dis waar obviously sekere merites moet gee laat om so ding te gaan gebeur. Ek meen, baie keer word daar beslissings gemaak wat dit 'n rooi kaart is wat glad nie 'n rooi kaart moes wees nie. En baie keer kry jy sulke goed. So ek dink daar moet 'n half 'n besluit gemaak word rondom wat is 'n 20 minute rooi kaart om iemand te kan replace, en as iemand iets cynical gedoen het, kan jy nie weer regtig iemand op die veld bring nie, want dit was 'n swak beslissing die gewees deur 'n speler, want soos jy sê, dit kan op die einde van die dag baie baie slegte effek hê op die game. Jy het die SA Cup nou gevolg hierdie jaar. Jy het elke naweek of elke week gesels met van die afrigters, met Hawies Fourie, met Jimmy Stonehouse en stadium met jy met Jane Kirsten gepraat voor hy ook in die pad gesteek is vir 'n ander rede. Wat is jou gevoel oor die SA Cup, die feit dat dit so 'n bietjie van 'n stiefkind is? Jy kon dit nêrens kyk behalwe met 'n baie swak kwaliteit stroom nie. Ek het selfs Saterdag aand toe hulle dit op DStv uitgesaai het of so uitgesaai, kon ek sien die grafika is nie op standaard nie. Die klok het die hele tyd rondgespring. Dan is die rooi kaart op die skerm, dan is die rooi kaart van die skerm af. Iemand anders het dit gedoen. Dis nie SuperSport se gewone ding nie. Hoekom dink jy is SA Cup word dit so afgeskeep, nommer 1, nommer 2, mense, ek het nie eens geweet nie, maar die skeidsregters, die lynregters mag byvoorbeeld glad nie eers 'n bydrae gelewer het. Hulle mag nie die skeidsregter iets gesê het nie. Die skeidsregter op eie, en soos Jimmy sê, enige uitgeslaapte afrigter gaan dan sorg dat jy iets doen wat die skeidsregter jou nie kan sien nie. Want die lynregter kan jou sien, maar hy kan niks sê nie. Dis nie 'n goeie ding daai nie, is dit? Nee, dit is nie, en ek dink half soos jy nou sê, dit is half die stiefkind, en ek dink die afrigters het, wat al die afrigters wat ons gepraat het deur die SA Cup, is een van hulle grootste kind of kwelpunte gewees, is daar's geen blootstelling vir hulle nie. Nou het jy borgskappe by die Pumas, by die Boland, by die Cheetahs. Daai ouens rely elke maand of elke jaar op TV-regte om hulle borge te kan wys. Nou word hierdie games nie ge live broadcast op SuperSport nie, dit word obviously op DStv stream gedoen, maar ek dink nie almal is al op daai punt waar almal game stream En dis swak op 'n app nie. kwaliteit. En die kwaliteit is baie baie swak. Ek meen, hulle stuur 'n Kom ons sê 'n 3 man of 'n 1 man kamera band, daar's glad nie TMO's nie. So ek meen, as jy in my opinie 'n SA Cup wil gebruik as 'n kwalifiserende kompetisie vir die Curriebeker, moet 'n mens regtig baie meer moeite in plek sit vir daai unies. En ek dink die unies was goed gesê wat nie te nagekom is deur SuperSport en SA Rugby, wat ek nou nie baie knowledge oor het nie, maar dit is maar die gevoel is maar net, ja, ek weet nie, dit is half, dit is eintlik maar 'n bietjie van 'n train smash, om eerlik te wees. Praat gou oor die eindstryd self. Dit was 'n opwindende eindstryd. Dit is jammer nou van die rooi kaarte, want die oomblik toe die eerste rooi kaart binne 8 minute uitgedeel is, is die wedstryd basies verby gewees. Maar die Pumas het tog deur die loop van die seisoen gelyk na die span wat die beste gelyk het en hulle was toe ook die gunstelinge op hulle tuisveld en hulle het regtig die Griekwas gebêre, as dit die regte woord is. Wat is jou indruk gewees? Ja, ek moet sê ek het laasweek met Jimmy hulle gesels en ek was bietjie bekommernis in my gehad dat die Pumas bietjie gaan sukkel, maar ja, ek dink hulle die laaste 3 games wat hulle gespeel het, binne die laaste paar minute ook 3 afgestaan en die games maar met 2 of 3 punte gewen. En ek dink dit was 'n groot emphasis geweest vir Jimmy in daai week om seker te maak dat hulle die spanne van die begin af kan half bære en op hulle plek sit, en ek dink, ja, ek dink die Griekwas was heeltemal oorspeel geweest. Ek dink nie hulle was in hulle self daai dag nie. Maar ja, ek meen, soos ek sê, die Pumas hou ook nou al baie lank dop. Ek het self daar gespeel. Ek weet hoe hard daai ouens werk en in die werketiek wat hulle daar so het. So krediet aan Jimmy en MW en Corneille Steenkamp en al die coaches daarso. Hulle is besig om iets great te bou en ek moet sê, ek dink dit gaan 'n goeie Curriebeker seisoen wees, veral as jy sien die tipe rugby wat die Griekwas speel, wat die Cheetahs ook obviously al van die semifinaal teen die Griekwas uitgeskakel is, maar ek dink dit gaan 'n goeie Curriebeker seisoen wees hierdie jaar. Jy het vroeër op jou Op the Field kanaal gesels met Jos Strauss, onder andere op The Final Huddle. Vertel my 'n bietjie, Jos het 'n paar opwindende dinge gepraat van die Curriebeker. Ja, so obviously, ek weet nou nog nie hoe ver is die gesprekke nie, maar ek weet Jos is op pad om hier by die Bulle te kom afrig in die Curriebeker vir die jaar. So ja, dit gaan exciting wees om hom ook te sien hierso en wat sy impak hy het. Jy kan sien wat hy by UCT gedoen het hierdie seisoen, laat hulle obviously die Varsity beker gewen het. So ja, ek dink is great om te sien dat soveel oud spelers nou betrokke raak by die rugby en interessant dat Jake ook obviously nou in die perskonferensie gepraat het oor dit en hoeveel ouens wat saam met wat hy gecoach het nou self coach en nou speel hy teen daai ouens. So ja, dis great om te sien. Ek dink baie meer sulke goed moet gedoen word om rugby ouens in rugby te hou. Ja, gepraat nou van ouens wat saam met Jake afgerig het. Sean Everitt, sy groot vriend. Sean is natuurlik by die Sharks gewees. Hy's onseremonieel afgedank gewees en Jake het hom so 'n bietjie van 'n lewensboei, reddingsboei gegooi. Hy het 6 maande hier kom help by die Bulle en toe het hy die pos by Edinburgh losgeslaan, wat 'n groot pos is. En Jake het tereg genoem, Edinburgh het 'n paar weke gelyk of hulle dood is. Die seisoen is verby en hier kom hulle kwalifiseer vir die semifinaal van die uitdagbeker en hulle is in die top nommer 7 in die top 8. So hulle lyk of hulle op 'n goeie opwaartse kurwe is. Jack het gespot hy gaan hom sommer Vrydag aand vir 'n braai nooi. Hulle kan dalk saam kyk hoe die Stormers vir Glasgow aanvat. Dis interessant een daai. Dink jy nie daar is 'n bietjie van 'n konflik van belange nie of praat hulle nie reg rugby as hulle braai nie? Ag, ek weet nie. Ek dink van 'n spelersperspektief af is dit maar dieselfde. Ek meen, ek het al saam ouens gespeel en dan speel jy die volgende jaar teen hulle en ag, daar is seker maar hier en daar so 'n bietjie van 'n rivalry. Ek dink ons Suid-Afrikaners is maar vir kompetisie en ons wil wen. So ek dink hulle wil albei obviously wen. Ek ken vir Sean baie baie goed. Ek het by die Sharks onder hom gespeel. Ken hom al van my onder 19 dae af. So ek dink hy's 'n baie goeie coach. Ek dink wat met hom by die Sharks gebeur het, was nie great geweest nie. Ek dink nie hulle het hom goed hanteer en hy's nie goed daar weg nie en ek is bly om te sien dat hy regtig 'n deurbraak gekry het. Al is dit nou oor see. Ek weet dis vir hom ook taaf met sy laaitie. Ek weet sy kind speel ook rugby. Ek dink hy het ook actually 'n kontrak in Frankryk waar hy nou tans speel. So ja, ek is great om te sien dat hy daai stap kon neem, maar soos ek sê, ek weet dit, ek het al met Sean gepraat en dit is moeilik. Verstaan, sy vrou sit hierdie kant, so dit is maar 'n bietjie van 'n challenge ook om op die oorsee te gaan coach, ook nie net te speel nie. Ek dink van 'n coaching perspektief af, is dit ook moeilik. Ek meen, ek dink nie baie mense praat oor dit nie, maar hoeveel van ons top Suid-Afrikaanse coaches is oorsee? Johan van Graan, ons het klomp ouens wat Smit, ja. So daar's 'n klomp van Frans ons Ludeke. Ja, baie van ons top afrigters is uit die land uit. Ja. Sean Everitt, ek weet ek praat baie met Hugh Griffin, 'n vriend van my daar in Engeland op wat 'n Engelse podcast het oor Franse rugby. Hy ken nogal daai deel. Hy sê Sean Everitt is nie geliefd by Edinburgh nie. Mense hou nie baie van hom nie. Hy's 'n baie teruggetrokke ou, stillerige ou. Hulle hou van 'n ou wat 'n bietjie meer lawaai maak. Maar op die einde van die dag, die gaan die resultate wees wat saak maak. Kyk waar het hy hierdie span gekry. Ek wil nou net sê ek hoop hy wen teen die Bulle nie, want dis alles behalwe wat ek hoop. Hy moet definitief nie kom wen nie, maar is lekker om te sien die Suid-Afrikaanse, ons moet altyd die rugby IQ wat nou begin versprei deur die wêreld. Dit bring natuurlik die vraag op van wat dink jy gaan gebeur? Dink jy die Bulle gaan genoeg te veel ammunisie hê vir Edinburgh? Ons het verloor teen Edinburgh laas jaar hulle gespeel het daar in die uitdagbeker. Ja, ek dink as jy daai semifinaal vat, ek dink as jy reg kan onthou het ek vir jou gesê daai span wat gestart het daar, ek weet nie wat daar gebeur nie, maar daai ouens was glad nie op vir die game nie. So ek wil nie regtig daai wedstryd gebruik as 'n standpunt om te sê dit was wat verkeerd gegaan het. Ek dink Edinburgh was baie beter voorbereid geweest vir die Bulle. Ek kon gesien het met die drie wat hulle gedruk het, dis alles goed wat hulle nie noodwendig in die seisoen gedoen het nie. Dis wat ek sê, ek dink Sean kan 'n baie dinamiese beweging of iets van set piece af miskien doen wat die Bulle nog nie gesien het van hulle nie. Dis waar hy altyd kreatief is rondom dit. Maar ek weet nie, een hier op 'n Saterdagmiddag, dis nou nie obviously somer nie, maar is taaf, en weer dit is die lugdruk is moeilik, en is obviously nie daai tipe klimaat wat hulle aan gewoond het nie. Ja, maar jy weet, Peer Schoeman het hier vir die Bulle gespeel, Duan van der Merwe het hier gespeel, dis nie asof dit vir hulle vreemd is nie. Jy weet, laas jaar het Glasgow met 'n lekker bord hier rondgeloop wat almal gesê het altitude matters, ja, right, né? Dis 'n groot monde deesdae, maar dit maak tog nog steeds saak. Nee, dit doen verseker. Ek meen, ek dink dis maar, ek dink nie as hulle verloor het sou hulle dit gesê het nie. Ek dink soos ek sê, dit is moeilik. Ek dink die Bulle se voorspelers is, ek meen daar's Wilco Louw en Cameron albei genomineer vir speler van die URC toernooi. Gebeur nie baie dat 'n stit soos Wilco wat nog nooit regtig baie awards gewen het nie. So vir my voel dit, ek dink die Bulle is op 'n goeie plek. Ek dink die Bulle het met hulle diepte en rotasie wat hulle deur die jaar gedoen het, dink ek die Bulle is op 'n goeie plek en ek dink dit gaan baie moeilik wees vir 'n span om weer hiernatoe te kom. Ons weet dit het laas jaar in die finaal hier gebeur. Ek dink daai het hulle seer gemaak. Ek dink die hele ding met Cornal Hendricks, daar's 'n klomp goed wat in die Bulle se gun stel. So ek dink dit gaan moeilik wees om die Bulle te klop, maar never say never. Praat van Cornal Hendricks, ek het nog baie gepraat vandag oor hom in die perskonferensie, hoe het hulle motiveer en aanspoor. Hy was nommer 14 by die Springbokke, hy is op die 14de gebore, hy is op die 14de oorlede, die eindstryd is op die 14de Junie. Was 'n 6 op betrokke wat die Junie ding is. Hy het hom goed daar genoem wat hulle soort van gebruik as motivering. Hy het ook genoem byvoorbeeld toe Munster se afrigter Axel Foley oorlede is, wat sy invloed dit op hulle gehad het. Jy weet, dis die jaar wat hulle ver, dink aan daai jaar amper gewen. Ek wil 'n korreksie, wat my nou nie doodskiet nie mense, ek is nie heeltemal seker nie. Maar feit is saak is dit kan 'n motiverende faktor wees. So ek stem met jou saam. Ek dink 1 uur op Saterdagmiddag in Pretoria is nog niemand se maatjie nie. Is nog steeds warm. Want hulle kom uit Skotland uit, nee. Hulle warmste somerdag is sekerlik nog kouer as ons lekkerste wintersdag, maak nie saak nie. Ek dink die Bulle gaan dit gemaklik wen. Ons voorspelling daar, ek dink was 30-20 vir die Bulle. Ek dink 20 is op die optimisties vir Edinburgh. Solank die Bulle net vinnig genoeg begin en nie in die slaap raak op die einde nie. Wat dink jy van die feit dat die Bulle altyd in die slaap raak die laaste 20? Ja, ek weet nie, dit is obviously iets wat ons al vir Jake gevra het. Ek weet nie, en weer, dit is maar, is moeilik. Ek dink partykeer as 'n ou, as jy nou laas naweek se game vat, dis maar moeilik, verstaan, as 'n ou ver voor is, dan begin 'n ou bietjie ander goed probeer. Ek weet Jake het nou laas week op die speler afgehaal op die einde om hulle bietjie onder druk te kan sit. So ek weet nie, mens sal nie altyd weet wat in die coaches boxes aangaan nie, maar is moeilik as jy ver voor is om daai konsentrasie te kan behou. So ek sal nie te veel daarin kyk. Ek weet die media het altyd obviously iets te sê oor dit, maar van my kant af dink ek nie dis iets wat 'n ou kan moet oor worry nie. 'n Baie interessant ding, net so 'n bietjie van die Oz op die jas wat ek vandag gesien. Elrigh Louw oefen saam met die man in die gimnasium. Hy loop rond, hy het niks op sy knieë nie. Hy lyk fyn. Dis 'n nuwe haarstyl. Hy lyk soos 'n Nieu-Seelander. Nee, Elrigh weet nie wat daar aangaan nie. Ek gaan sy pa vertel. Ek het gesien. Gaan wat David sê, jou kind se lekker hare lyk snaaks. Wat gaan daar aan? So dis goeie nuus daarso. Ek het vinnig met Corneille Beets ook weer gepraat. Julle ken hom nie regtig nie. Ons het voorheen 'n onderhoud nog gedoen. Hy was die junior rugby speler van die junior Springbok van die jaar gewees in 2023. Toe het hy geteken vir Leicester Tigers, dit het nie uitgewerk nie. Hy is nog 2 jaar by die Bulle, maar hy sien baie uit daarna. Hy is soos Cameron Hanekom, mense. Hy is 8ste man. Ek sê, word nie sommer van die junior Springbok van die jaar en dan moet 'n ietsie daar wees. So, hy lyk goed, dis 'n pad. Kom ons praat gou-gou. Jy was gister by die Stormers se perskonferensie wat gedomeineer is deur een van ons vriende, mede joernaliste. Het jy ooit kans gekry om toe 'n vraag te vra? Ja, ek het hom eers my hand opgesteek, en net so vinnig bietjie oor Evan Roos obviously gevra, en net rondom hoe sy dinamika tans is. Ek dink hy is ook maar op 'n moeilike plek, en dit sulke goeters veral met die Bokke kan 'n speler maklik beïnvloed en dit kan op die einde van die dag die span beïnvloed. So klink vir my of dit goed gaan, maar ja, verder lyk dit of hulle ook redelik goed voorbereid is. Hulle is al bietjie vroeër op daai kant toe. Ek dink hulle is al Saterdag daarso. So ek dink dit gaan vir hulle 'n bietjie van 'n hupstoot gee net om bietjie beter voorbereid te wees, bietjie gewoond te raak aan die toestande daarso. So ja, ek is redelik optimisties vir hulle ook. Wat is die storie met Evan Roos? Praat jy nou van wat Harry gesê het dat hoekom hy nie in die Springbok kamp is nie? Ja, wel ek het uitgereik vir comment rondom dit, maar nie regtig ontvang nie. So dit is maar, soos ek sê, ek van 'n voormalige speler af weet ek sulke goeters is nie goed om sulke goed in die media te lees nie. Dit affekteer 'n ou se denke en ek meen Octofield en ons platform is daar om die spelers se 'n bietjie van 'n hup so te gee in ons media goed. So ja, mense is maar altyd bekommerd as mens sulke goed hoor en sien en mens wil nie hê dit moet noodwendig 'n speler beïnvloed nie. So ja. Oh, wel, soos jy self gesê het, jy's 'n speler, jy's 'n groot mens. Partykeer moet jy 'n groot mens besluite neem, né? Ja. Dis maar soos dit is. Wat dink jy van die kanse van die Stormers? Jy weet, dis Glasgow Warriors, verdedigende kampioene in Glasgow, Scotstoun. Franco Smit nie 'n great einde van die seisoen gehad nie. Hulle het begin heeltemal uit die bus uitval. Maar hulle het verskriklik baie beserings gehad, klomp spelers wat gaan terugkeer, nog nie hulle beste spelers nie. Dink jy die Stormers staan 'n kans? Weet, laas jaar het hulle sleg pak slaag gekry in die kwart eindronde. Dink jy hulle wat dink jy gaan gebeur? Ja, ek dink, soos ek sê, ek dink as hulle, dis dieselfde vir hulle en as hulle gaan goeie begin het, en Sasha is warm, dan dink ek hulle behoort die game te kan wen. Ek het 'n goeie gevoel oor hulle, ek weet nie hoekom nie, maar ek dink daar is 'n goeie kans vir hulle. Ek dink hulle het ook die laaste paar games baie goeie rugby gespeel. Ek meen as jy daai drie gesien het wat Sasha getrek het, dit is baie baie goed en ek dink daai individual brilliance kan partykeer sulke spanne deurtrek. Ek onthou toe ek by Harlequins was met Danny Kerr, het ons games gewen net deur sy individual brilliance en ek dink dit is die Stormers het baie X-factor spelers, dink ek, wat hulle hand kan opsteek in 'n game soos die wat jy nie noodwendig in 'n kwartfinaal gaan sien nie. So ek dink dit kan vir hulle uitwerk. So ek gaan die Stormers call en dit is 'n Suid-Afrikaanse span. Ja, so ons moet hulle support, dit is 'n kwartfinaal, so ja. Al wanneer dit nie vir die Suid-Afrikaanse span speel nie, is wanneer hulle teen ons Suid-Afrikaanse span speel. Ja, dis maar soos dit is. Ek het geen twyfel om vir die Bulle, as Harry vir die Bulle kan skree, kan ek vir die Stormers skree. So nee, ek spot sommer, ek sal altyd vir die Suid-Afrikaanse span skree sonder enige twyfel. Net gepraat van Sasha, né? Daar's nou weer mense wat sê ja, maar hy moet 10 speel, Sasha moet 12 speel en Gelant of Willemse moet op 15 speel. Dit werk nie vir my nie. Vir my is dit Sasha 10, Willemse 12 en Gelant 15, maar nie gaan in elk geval oor see. Ek dink nie Sasha is die regte ou vir 'n 12. Is nie Damian de Allende tipe breker nie. Hy's 'n talentvolle ou. Jy sit nie jou reisies jaar daar met 'n ou met 'n voorhanger met so, wat dink jy? Ek was nog nooit 'n voorhanger van 'n 10 na 12 toe skuif. Ek weet hulle het met Pollard gedoen. Ek dink as jy kyk na die diepte van spelers wat ons het, dink ek jy bevoeder eintlik jou eie diepte met jou spelers. As jy nie as 12 genoeg game time gaan gee nie, gaan hy nie beter raak. En ek dink nie, daar's obviously nou nie baie groot verskil rondom besluitneming goed nie. Dit is great om obviously 'n 10 op 12 te kan hê, veral met bal distribusie, maar ek dink 'n 10 is 'n 10, 'n 12 is 'n 12. As jy 'n ou vat soos Andre Esterhuizen, ek meen jy gaan nie dit uit 'n 10 uit kan kry nie. So vir my voel dit mens moet partykeer daai besluit neem om bietjie 'n span om kant te vang, maar ek dink nie dis 'n long-term goeie besluit nie. Maar kyk, Sasha, die oomblik sy 12 spele kry hy seer. Ja, wel dis 'n baie meer fisiese posisie, baie meer fisiese rol, baie meer defensive hits, baie meer die bal opvat, en jy is obviously bietjie meer onder druk. So ja, ek dink nie dit is vir my perspektief of dink ek dit is goed nie. Nou, die ander Suid-Afrikaanse wedstryd wat saak maak die naweek is natuurlik die Sharks teen Munster. Nou Munster is uitklopkampioene. Ons weet hulle hou van 'n uitklopwedstryd. Ons eintlik gedog hulle is 'n soort van uit die kompetisie uit en hier is hulle wraggies nog steeds daar. Die Sharks wen gereeld, maar hulle is derde op die punteleer, so hulle is nie swak span nie, maar hulle kan maar vir die span wat hulle het, die spelers wat hulle het, speel hulle dan maar nie mooi rugby nie. Ja, ek moet sê, ek het nou laasweek na die Sharks game het ek vir John Plumtree gevra oor die game en sy half wat het hy gedink van alles, maar ek moet sê vir my om op Kings Park te kan speel met daai nat dew en goed is baie moeilik. Dit is regtig 'n moeilike ondervinding, né? Ja, so vir my, ek dink die tye wat die Sharks gespeel het, ek meen hulle gaan Saterdag weer ek dink dit is 6:30 game, so dit gaan weer nat wees. So dis moeilik, verstaan jy? Dit is moeilik en ek dink die Sharks is ook maar deur baie beserings half deur die seisoen en hulle kon nie lekker daai ritme aan die gang gekry het met Eben wat so lank uit was en dan sy terug en dan sy uit en dan is die ou weer beseer en dan is daai ou beseer. So ek dink nog nie hulle het lekker hande saamgevat en 'n paar lekker games aan mekaar gekry soos wat die Bulle nou gehad het. Ja. En obviously die Stormers nie. So ja, ek dink weer eens ek gaan vir die Sharks gaan die naweek. Ek dink hulle behoort daarom die game te kan wen, maar dit gaan nie maklik wees nie. Kyk, as 'n nat wedstryd is, Munster speel omtrent eksklusief in nat omstandighede daar in Ierland. Hulle is gewoond aan nat bal. Hulle is gewoond aan daai bal wat so Swaar word soos 'n stuk, weet, droë nat lap of 'n ding, moeilik om te hanteer. Dalk het hulle 'n bietjie van 'n voordeel daar. Jy weet nooit nie, né? Ek sal nog bekommerd wees daaroor. Wat my pla van die Sharks is dat die Hendrikse boeties nie op vorm is. Nie een van die twee. En altyd van hulle Springbokke en Fassie self is nie as op sy beste nie. Daar's bietjie rede tot kommer daar. Ja, ek weet nie, dis maar moeilik. Ek dink daar is ook maar baie goedjies wat ook maar aangaan in die span en spelers en goed. So ja, dit, soos ek sê, dit gaan interessant wees om te sien wat hulle die naweek mee kan opkom. Natuurlik, as die Sharks wen, dan moet die en die Bulle wen teen Edinburgh, dan sit die Sharks teen die Bulle volgende naweek in die semifinaal hier op Loftus. En kyk, die Sharks het ons die laaste 4 keer gewen, as ek my nie verbeel nie. So ek het ook self sy kop geskit en 'n bietjie gelag daaroor. Hulle het ons nommer. Hulle weet hoe om ons aan te vat. Ek sal nie afneem teen die Sharks speel in 'n semifinaal. Nee, ek dink hierdie al van die quarterfinals, semifinals is ons beter om maar teen ander lande te speel. Maar ja, dit is altyd moeilik om hier toe te kom, maar ek meen, as jy vat hierdie game wat die Sharks hier gewen het nou die dag, hulle was dan unbelievable geweest daai dag. So daai twee centers, Julius en Am, né, Lorenzo Julius. As hulle daai balle gevat het, nee, ek het hier op die paviljoen gesit en kyk na daai wedstryd, nie in die media losie nie. Jesus, dit is skrikwekkend geweest. Daai ouens is so gevaarlik. En dit pla my, jy weet, die Bulle is 'n great span, alles loop goed en dit een dag dan werk iets net nie lekker nie, dan is hulle op die agtervoet. Ek weet nie altyd of hulle opdaag gewees het in die rigting is. Maar ja, so praat. Natuurlik, die laaste wedstryd van die naweek is Leinster teen die Scarlets. Ek dink dis 'n uitgemaakte saak. Ek sou graag teen die Scarlets wou gespeel het. Die Sharks het ons geen gunste gedoen met daai laaste punt wat hulle gevat het nie. Dan het ons teen die Scarlets gespeel. Nou moet ons teen Edinburgh speel. Die groot ding is, as die Stormers wen, speel hulle teen Leinster, of in Glasgow wen, hulle teen Leinster. So die Bulle behoort 'n redeliker makliker semifinaal te hê. Wat dink jy? Ja, definitief. Ek dink dit is maar altyd moeilik om in hierdie weke in te gaan en te hoop die een verloor en daai een wen. Ek dink alles gebeur maar soos dit moet. Maar ja, as ek sê, ek dink die Bulle op die plek waar hulle nou is, dink ek hulle is reg vir enige span. Dit daar gaan nou maar alles hang af op daai dag. Ek meen, hierdie play-out is maar 'n ander tipe rugby as 'n in-season campaign, so dis knockout rugby en dit is wat dit so moeilik maak en dis wat dit so exciting maak, is dit maak nie saak hoe goed jy is nie. As die ander span beter is op die dag, dan is dit ongelukkig. Jy weet, daai week voor die Bulle oor see gegaan het, het jy gesê vir die volgende 8 weke speel die Bulle elke naweek 'n uitklopwedstryd. Hulle het elke wedstryd so benader. Daai eerste wedstryd teen Bayonne het hulle soos 'n uitklopwedstryd benader, gewen, natuurlik verloor, vasgeval teen Edinburgh. Toe teen Munster gewen, teen Glasgow gewen, weg van die huis af, altyd uitklopwedstryde gaan. Nou hy sê sy span is klaar in die regte op die regte plek in hulle koppe vir 'n uitklopwedstryd mentaliteit amper. So ek dink die Bulle gaan voordeel hê daar. Ek moet sê, ek sien nogal baie uit daarna. Ek moet vir jou sê, ek het hierdie gesprek baie geniet. Ons sal ons tegniese probleme volgende keer bietjie beter uitsorteer. Hierdie is nou ons eerste loopie. Ek hoop julle het daarvan gehou en dit was vir my lekker. Dankie. Ja, dankie julle.